Kyk, die rede hoekom ek nou eintlik vlot Afrikaans wil praat, is omdat ek al baie dinge teëgekom het in die lewe, man. Met my kleur en die bietjie baard wat ek nou hier het en die tipe dinge, man. Ons leef wel in 'n diverse land en ons praat soos like ja, tale en so, maar soms raak die kleurbesigheid nou al my taamlik bietjie offensive, man. Ek het gewerk in retail vir so 'n tydjie en dan kom maar nou mense in, dis hier op die landscape en so, en dan kom maar nou mense in en hulle kom na my toe. Hulle wil actually nie na my toe kom nie, want hulle sê vir hulle ja, hier is hy nou. Dan kom maar nou mense in en ek sien nou die oompie en die antie wat nou hier inkom. En ek kan sien maar hulle soek gou ietsie, man. En dan gelukkig vir my en ongelukkig vir hulle, as ek dan nou die man wat nou daar is, nou om vir hulle te help. Maar nou sien hulle my en dan dink hulle, joh, hier is iemand wat nie Afrikaans verstaan nie. En ons Engels is maar 'n bietjie taai. So, kom ons kyk of ons nog iemand anders sien nie. Kom ons kyk of ons iemand anders sien nie. Miskien kan hy vir ons help. Maar ek is klaar pad, want ek het jou gesien. Jy as kliënt, ek het jou gesien en dis my plig om vir jou te help. En dan kom ons nou by mekaar en ek knik my kop en hulle sê nou weer vir my, goeie morning. Goeie morning. We are, wat is die ding se naam nou weer, man? Hier vir die antie nou, hier vir die antie. Wat is die ding se naam nou weer, man? We are looking for so. En as ek nou soos, dan sien ek maar hulle kry nou 'n bietjie swaar met die Engels, man. Maar ek is nou besig om dit te geniet. Ek is nou besig om dit te geniet en dan as ek soos like in, so what? Wat het jy gesien, meneer? So what? Dan sien ek eers like it, hey. En hier is niemand wat die mense kan kom help nie. Niemand. Hier is niemand die, almal is besig. Dis nou net ek wat nou hier is. In hulle koppe is ek mos nou 'n African guy. En ek put nou die situasie nou uit nou. Ek kyk nou vir jou. Ek wil weet wat jy soek by my. Dan sien ek nee, maar die mense gaan nou enige oomblik nou aan die huil raak, want die Engels was lanklaas gegrease en die Engels is soos pistons wat lanklaas gehardloop het, soos Ford Granada karre wat al verouderd is. Kyk, die mense het hulle sommer net gelos en hulle nie meer kan gery het nie, want die petrol het te duur geraak. Daai man se Engels raak so soos 'n bike se ratte wat se ketting vol olie in die sand gelê het. So ongelukkig dan nou kan ek dan nie myself meer inhou nie en dan bars ek maar nou uit van die lag en sê maar nou vir die oom, goeiemôre my oom, môre antie, waarmee kan ek julle help? Watter saagie is dit nou? Is dit nou die Bushman saagie? Is dit nou die 601 of is dit nou die 450? Dan lyk dit daai mense kan vir my klap amper so, jy, kolla jy hoe sukkel met Engels, hoe fuck.